Hallo en welkom by Trougoedjies. Julle, laas naweek was ek by die open day van The Nut Farm. Nou, hierdie venue het besluit om hulle deure oop te maak vir toekomstige bruide sodat jy kan kom kyk hoe lyk hulle venue. En daar's net een woord vir hierdie experience en dit is wow. Hulle het absoluut uit hulle pad uit gegaan om te cater, drankies te gee, gelato, tafels gedek, kos uitgepak wat lyk asof dit uit 'n magazine uitkom. En die mense wat ons gehelp het, was so ongelooflik vriendelik. Nou, jy het ingestap in die venue en as hy nie jou hart steel nie, then I don't know what happened. Want dit is absoluut wat met my gebeur het. Nou, wat lekker is van hierdie venue is hy's open, roomy, modern, rustic, everything that you want and you can do whatever you want. En die storie agter die venue maak jou sommer deel voel van hulle. So gaan lees 'n bietjie op oor hulle. Nou, die kapasiteit is 200 mense, but as jy net 60 mense by jou troue wil hê, werk hierdie venue ook. Vir een of ander rede voel dit nie leeg as jy minder mense het nie. Dit is net, it's beautiful. En dit bring soveel addisionele details wat dit maak asof jy nie regtig te veel ekstra dekor hoef in te bring nie. En hulle drie bars wat vir ons Suid-Afrikaners 'n absolute pluspunt is. So as jy meer wil weet oor die venue, gaan lees my blog op trougoedjies.co.za.